'n Spiritualiteit van werk. Kolossense 3 verse 22 en 23 sê: Slawe, julle moet julle aardse eienaars in alle opsigte gehoorsaam, nie met oëdiens asof julle mense wil behaag nie, maar met 'n opregte hart, uit ontzag vir die Here. Wat julle ook al doen, werk met geesdrif soos vir die Here en nie soos vir mense nie. Ons werk het onder die vloek beland as gevolg van die sonde. As gelowiges moet ons nou ons werk, soos met al sonde se gevolge, weer uitkoop, verlos van die sonde deur 'n gelowige benadering. 'n Gesonde spiritualiteit van werk kan die volgende insluit. Eerstens, werk is goed en heilig. Om nie te kan werk nie is onnatuurlik en sleg vir ons. Tweedens, alle werk, selfs die heel basiese, het 'n inherente waardigheid. Alle werk is nodig en belangrik en moet met trots gedoen word. Derdens, werk kom eerste en geestelike dinge tweede. Dit klink verkeerd, maar is waar. Ons werk eers, dan bid ons. God het dit so bepaal. Vierdens, werk het ook grense, want selfs God het net 6 dae gewerk en toe gerus. Na ons gewerk het, moet ons dus ook rus. En vyftens, uiteindelik werk ons vir die Here, nie vir ons baas nie. Werk asof hy jou baas is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om my werk positief en gelowig te benader. Help my om die nadele so goed as moontlik te remedieer en te hanteer en die voordele te geniet en te gebruik. Help my om 'n goeie werker te wees, bekwaam, betroubaar, hardwerkend, entoesiasties. Laat ek my werk op U rig, Here, veral as dit moeilik gaan. Amen. Die Here seën jou.